Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Suidroons. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 264 mm reën gehad, 83% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1468. Dit is 144 graad dae voor die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 10,1 grade. Die hoogste is 19,5 grade. Die dag tot nagwisseling bly stabiel, sowat 9 grade. 50,6 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die meeste dae is winderig. Die stilste dag is Vrydag teen ongeveer 6,8 km/h. Net daardie dag bly binne die 15 km windgrens. Let op: windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag sterk wees. Dis is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.